Goeiedag. Ek is Elsiet Grobler, die prinsipaal van Karpediem Skool. Vandag vier ons ons 25ste verjaarsdag. En watter seëning om te kan sê dat die skool vandat hy in 2000 ontstaan het tot by 2025 so gegroei het en die area van Riversdal tot by Plettenberg Baai bedien. Sonder die departement van onderwys kan ons dit natuurlik nie doen nie. En natuurlik ook glad nie sonder die ondersteuning van die gemeenskap nie. So vanoggend is ons harte vol en jubel en juig ons by die skool oor die genade van die Here, maar definitief ook die harte en die omgee van 'n gemeenskap wat belangstel in kinders wat uniek anders gevorm is en definitief in hierdie lewe 'n verskil kan maak. En as u nog nie 'n Carpe Diem leerder het wat vir u werk nie, mis u uit. Kom kuier vir ons, kom kyk en kom deel in ons vreugde elke dag. So Carpe Diem, alle seën, 25 jaar in die wording en ons hoop in die toekoms sal die deure nog oop bly vir baie leerders om in hierdie skool geseën te kan word.